Goeiedag. Ons het die laaste paar dae nogal baie digte mis gehad. Nou praat ek nie net sommer van ligte mis nie. Ek praat van daardie mis wat as jy in die groot pad indraai, jy eintlik die vensters oopmaak om seker te maak of daar iets aankom wat jy dalk raak hoor as jy dit nie raak sien nie. Nou die oggend beland ek in hierdie mis agter 'n trok. En weet jy wat? Aan die een kant is dit frustrerend, want die mis is so dig dat ek weet ek gaan glad nie by hom verby kan kom eers nie. En die ou groter ry nogal stadig. Maar aan die ander kant is dit 'n wonderlike stukkie sekuriteit dat ek eintlik agter hierdie trok kan aanry en dat hy eintlik vir my bietjie die pad wys. Want jy sien, deur die feit dat die trok voorry, is die verantwoordelikheid om mooi te kyk wat van voor af kom en wat in die pad gebeur, eerste op hom. En dan tweede op my. Ja, ek moet 'n goeie volgafstand handhaaf, want as die ou skielik rem, moet ek seker maak ek gaan nie in hom vasry nie. Maar dit haal tog so 'n bietjie druk van my af. En dis so, op 'n stadium is daar 'n voertuig, die trok voor my en 'n ou agter my. En eintlik ervaar ek dat daar so 'n stukkie rustigheid is. Want ek weet, ek gaan nie nou vinnig ry nie. Ek hoef nie bekommerd te wees en te probeer om iets meer te doen as wat ek kan nie. Want ek kan nie verbysteek nie. Die mis is te dig. Dis te onveilig. Ek moet net bly waar ek is vir hierdie oomblik. Later op die pad kon ek wel die ou groote verbysteek. En toe ek op die snelweg is, toe was ek baie keer die een wat voor iemand anders gery het, wat my dan gevolg het. Elkeen van ons kry tye wat ons mis op die pad het, wat die pad vorentoe nie duidelik is nie. En is eintlik so groot stuk genade dat die Here baie keer dan vir ons 'n groot ou trok, al is dit 'n stadige ene, partykeer is dit 'n vinnige ene, maar dat daar iemand is wat voor ons uit kan gaan en dat ons vir daai rukkie kan eintlik ontspan en net wees waar ons is, totdat dit weer ons beurt is om voor te loop. Mooi bly.